Hallo mense, ek is Oom Koos van die Groot Karoo. Nou kyk, vandag het ons nou hier 'n baie wonderlike ding wat ons vir julle wil maak. Kyk, ons gaan nou Coke maak. Nou Coke is mos seker een van die magtigste maatskappye in die wêreld. Nou 'n follower uit Amerika het dit vir my die resep gestuur. Hy is eintlik baie eenvoudig. Nou ek hou nie daarvan om eksperimente te doen voor die kamera nie, maar hierdie, ek dink ons gaan hierdie ding eksperimenteer. Ek kyk eens hoe kom hy uit. Ek weet nou nie of Coke so eenvoudig is, want dit is nou net hierdie goed wat ons hier het. Dit is vanilla, bitters, die koop hom in die bottle store met so 'n knertsie in, en koriander en gemmer, water, kaneel, coconut suiker, belangrik, moet coconut suiker wees, en die skil, halwe skil van 'n lemmetjie en 'n lemoen. Nou Coke is 'n hoofsaaklike balans tussen vanilla en kaneel en sitrus. Dis daai drie smake vorm die basis van Coke. Nou ons gaan nou vir Coke so 'n magtige maatskappy of nie, ons gaan hom vandag so 'n bietjie rattle. So nou ons gaan nou kyk hoe die ding uitkom. Ons hoop ons het nou die geheim gekraak. So ons gaan nou alles hier bymekaar gooi. Gaan 'n halwe koppie water in. Hey, jy coconut suiker. Dan gaan hy. Nou moet ons so 'n bietjie roer, laat die besigheid oplos. Ons gaan nou so deur 'n tyd gaan ons nou proe en kyk of ons nou nader aan Coke kom. Ons is omtrent die wêreld plat getrap agter die suiker aan, maar dit lyk food lovers. Hou hom aan, dis 'n redelike duur suiker, is organiese coconut suiker. Nou ja, dan gooi ons 3 kaneelstokke in. Alai, dis nou een van die belangrike smake van Coke. Gaan hy in. Gooi so 'n bietjie nut in. Net so alles, net so 'n dash. Dis hy. En hy en dan 'n bietjie koriander. En dan vat ons nou 'n stuk skil van 'n lemoen. Ons kniet soms so 'n bietjie, dat hierdie sitrusolie kan loskom. Gooi hom in. Nou is hier so 'n halwe skil van 'n lemmetjie. Dan gaan hy in. Nou hier is pot nou in die koek. Hier is nou al iets van Coke in hom. Ons is nog nie daar nie. Ons is amper daar. Ja, het lyk vir my die oudste storie is nie te ver van verkeerd af nie. Nou maar kyk, hierdie besigheid nou so stadig kook, so vir 10 minute. Nou dis 1 koppie coconut suiker, 20 of 'n halwe koppie water, 3 kaneelstokke, so 'n halwe teelepel koriander, 'n halwe teelepel nut, en die skil van 'n lemoen, halwe skil van 'n lemoen en die halwe skil van 'n lemmetjie. Sover gaan hierdie goed nou in en dan moet hy moet nou kook so vir 'n tydjie dat hierdie smaak nou kan met mekaar vat. Nou ja, ons laat hom so 'n bietjie kook. Hier is die coconut suiker, so lyk hy. So gaan nie suiker ons het by Food Lovers gekry. Sy, en dan bitters, jy koop hom in die bottelstore. Dis so, sy naam sê hy bitter. Jy, ouens wat cocktails vir hulle aanmaak, gebruik hom. Hoe sê hulle to give a edge to the cocktail? As ek nou die krent Engels het. Nou vanilla. Hierdie strop wat ons nou hier maak, dis die konsentraat wat Coke in Amerika en tankhouers hier aflei by die bottelering aanlegte. Alles wat hulle doen is hulle gooi net water by. So ons het nou nog gemaak. So, dan sit hulle gas by. Ons is sommer soda water uit en so klaar gas. Oké, nou maar kyk, hier is Annika, sy het vir ons 'n, sy sê interessante Coke feit en nou toe Annika gooi hom daar, dus hoor wat sê jy. Alright, my eerste interessante feit is dat hoe populêr Coke is vandag. Toe hy eers uitgekom het, het hulle nie eers 'n wins gemaak in hulle eerste jaar nie. En my tweede interessante feit is die rede dat Coca-Cola genoem is, is want daar was eintlik 'n cocaine in die eerste resep. Arre, dit klink scary. Baie scary. Van die bekendste handelsmerke in die wêreld. So die ou Duitser het in Amerika gekom toe sê hy, "I see Zot Coca-Cola here too." Altyd is dit waar Coke vandaan kom. Nou ja, ek dink ons stroop is seker nou reg. Ons gaan nou daai goed uitstruin. Dan gaan ons bitters en ons vanille bysit. En dan net lekker afkoel en naas ons so sien of dit so is. As ons stroop nou klaar gekook, ons gaan nou gou struin. Annika, hou gou vir ons die sif hierso. Dit lyk soos Coke en dit ruik baie na aan Coke en dit hoop dit smaak soos Coke. Ons sal nou sien. Definitief 'n sterk konsentraat. Ja, nee, hy is sterk. En ons net kyk. Ja, nee, hy. Nou ja, hier is ons konsentraat nou. Hy lyk soos Coke en hy ruik baie na Coke. Hy is nog nie heeltemal daar, maar ons het nog nie alles by nie. OK, hier is ons vanilla essence. Ons gooi so 'n teelepel vol by. Dis nou wat my geleerde informant sê. Daar is hy. Die vanilla en hier is ons bitters. Halwe teelepel van hom. Kom, hy is nie uit. Ah, kom hy daar, kom. Daar is hy. Nou is hier alles in wat moet in wees. Nou gaan ons so 'n bietjie roer. Nou gaan ons proe. Hy baie na aan Coke. Hy baie na aan Coke. Ons gaan net laat afkoel. Dan gaan ons hom test met die soda water. Nou ja, hier is ons nou, hier is ons konsentraat. Hy ruik nog aan 'n Coke. Dis nou, ons nou 1 op 4 maak. Dis is soos die konsentraat wat die ouens van Amerika stuur in die tankhouers. Hy is lekker dik. Ek vat nou gou hier 'n bietjie sodawater en ons spoel hom uit. Ja, hier. Oké, laat ons sien. Ons gooi hom omtrent so 'n bietjie. Nog so 'n bietjie sodawater. Nou hier 'n lang teelepel. As ons so 'n bietjie. Cool, kyk hy. Nou ja. So ons proe. Gooi nog so 'n bietjie sodawater. Daar is hy. Nie heeltemal Coke nie, maar hy is bitter na. Hy is bitter na aan Coke en is 'n gesonde Coke. Hier is niks, daai allerhande, ek weet nie wat by Coke by is nie, maar mense het al baie lelike stories vir Coke gepraat, maar is hy hierdie?